Ek het elke oggend 'n vlakvark wat hulle die vorige aand vir my gevang het, losgelaat op die plaas. En as ek hom kan vang, sny ek sy keel af en ek eet hom. En dan ook 'n lukraak tarantale wat ek langs die pad raak geloop het. Eiers en hoenders is vir stadsjaap die uisterman. Ek is van die plaas af, ons doen net vlakvarke en tarantale. Verskriklik, ek is so maar, ek val uit al my klere uit, julle kan ons nou sien. Vanaf ek so begin oefen het, ek kan net nie hierdie pens hou nie, ek eet, maar hy wil net nie. Nee. Hoekom nie? Sommer. Jy gaan op die interwebs net binne in die rekenaar en dan tik jy tastrap.co.za in en dan gaan gee vir ons geld daar.